fans, as ek nou maar so verwaand mag wees om vir die fighters te sê hoe ek dink hulle moet fight. Ek dink dit is maklik. Hoe sê ek moet net vir die kat gaan? En wat sal ons nou vir Tyson sê? Hy moet maar op Usyk loop lê met sy groot liggaam en hom moeg maak. Dis deel van my game plan. Dis deel van my Fury bly outside met jabs, lang jabs. Dis die ding, soos jy het mos nou gesê ook, jy glo Usyk sal hom soos outwork en outpoint op die einde van die dag. Maar hierdie fight laat dink my 'n klein bietjie daar similarities tussen hierdie ene en uit Canelo wat teen Munguia gefight het. Munguia het 'n baie higher output as Canelo, maar dit het nie beteken hy gaan hom outpoint nie, want Canelo pick sy shots. Goeie defense, pick sy shots, maak die fight sy tempo waar hy dit wil hê, en ek dink dit is wat Fury ook kan doen. As hy vir Usyk at the end of his stick kan hou en daai piston jab aan mekaar in sy gesig kan pomp, voete ook uit die pad uit bly en laat die klein mannetjie nie by hom kom nie, kan hy vir Usyk frustreer. Hy kan hom dalk cut en laat begin bloei of probleme veroorsaak. En wat ek ook sien, is Fury het 'n sneaky uppercut wat hy mos vir Chisora of vir Dillian Whyte mee geknock-out het. So ek sal, as ek hy was, gebruik jou long range weapons. Hy kan tot 'n left hook long range gooi en hy sal nog steeds uit die gevaar uit wees, maar as Usyk dalk wil bob and weave en inkom soos Mike Tyson, daai head movement inkom, time hom en dan vang jy hom op pad in met jou right uppercut. En dan presies wat jy gesê het, clinch en lean. Lê op hom. Is lief om dit te doen. Ja, lê op hy man. Maak hy man moeg, laat hy jou volle blerrie 125 kg op jou morsig. Ja, en dan Usyk se is baie eenvoudig. High volume punching. Sorg jy outwork en jy out hustle vir Tyson Fury. Close die distance met jou footwork, en hier kom 'n interessante ene. Maak jouself nog kleiner as wat jy is. Want ek het al baie keer gesien as 'n klein ouetjie teen 'n groot ou fight en hy maak homself nog kleiner, dan raak daai kleinheid 'n advantage. Want daai groot ou, dis moeilik om teen 'n vry klein ouetjie te fight, want jy punch mos nou down en jy sukkel om die timing en die range goeders op so 'n ou te kry. So moenie, maak jouself laag, kom vinnig in, kom met jou angles in, footwork, en gaan sommer flip en body toe. Werk lekker baie aan die body, laat jy die groot man kan moeg maak en sorg net dat hy nie lê op jou nie. Soos as hy die clinch initiate, don't accept it. It takes two to tango. Druk hom af, dip en neuk uit die pad uit, stamp hom weg. Moenie laat daai groot ding op jou loop lê nie, want dit gaan jou weight drain. So ja, goeie footwork, high punch output, maak jouself kleiner, maak jouself nog moeiliker om raak te slaan en out hustle hom. En as jy bloed sien, target daai blerrie sny totdat die dokter die fight vir jou stop.